'n hartlike goeie dag aan elkeen van u. Vriende, ek wil graag net so 'n bietjie stil staan by Jesaja hoofstuk 6 waar Jesaja die Here sien op sy hoë en verhewe troon en die serafs is daar rondom die Here en God in sy grootheid word deur hierdie serafs gerespekteer. Hulle maak hulle oë toe met twee vlerke en hulle bedek hulle voete met twee vlerke en met twee vlerke vlieg hulle en hulle roep heeltyd uit heilig, heilig, heilig. Nou Jesaja self het daar in hierdie toneel kom hy onder 'n sonde besef en hy besef dat hy's onrein van lippe en hy woon onder 'n volk wat nie die Here dien nie. En die Here raak hom aan in hierdie sonde besef en verander sy lewe radikaal. En die Here stuur hom. Hy sê ek is beskikbaar, Here, en die Here stuur hom na die volk. 'n Volk waarvan God sê die volk is soos 'n boom wat groei, maar ek gaan hom afsny. En al wat gaan oorbly is 'n stomp met wortels. En uit daardie stomp sal weer takkies groei en dit is die heilige geslag. Die heilige geslag is die stomp wat oorgebly het. Vriende, so is daar in ons tyd ook 'n heilige geslag en 'n heilige stomp. En ek wil vir u sê die verskil tussen hierdie mense wat God vrees en die ander is juist dit, Godsvrees. Hoekom is daar so baie mense wat God nie vrees nie? Is omdat hulle nog nie in God se teenwoordigheid was nie. Jesaja het God gesien en onmiddellik sê hy: "Wee my. Wee my." Nee, kyk hoe lyk daai ene en kyk wat maak daai ene. En hoe lyk daai ene daar nie? Dis ek, Here, ek is skuldig. Ek is 'n sondaar. My lippe is nie rein nie. Ek het dinge gedoen wat nie reg is nie. Die heilige geslag is mense wat in God se teenwoordigheid gekom het. Ek wil net 'n ou klein vergelykingkie gebruik. Veronderstel jy en twee vriende is in 'n leeukamp, in 'n huisie in die middel van die leeukamp. Die illustrasie wat ek gister in my preek gebring het daar by die kerkie, daar in Jan Groentjie weg. Nou vriende, en jy is onkundig oor wat 'n leeu is. Jy het nog nooit in jou lewe 'n roofdier gesien nie. Jy ken net sagmoedige diere. Maar daar is ook 'n man daar by julle en hy vertel julle hoe wreed is leeu's. Hy sê moenie by hierdie diere uitgaan nie. En daar kom die leeu's aangestap. Hulle lyk te mooi. Die manehaar wapper so in die wind en dit lyk so sag en die leeu's lyk so liefdevol en hulle speel so bietjie met mekaar en alles lyk so wonderlik. En die man sê hierdie goed is baie wreed. 'n Leeu sal jou doodmaak en hy sal jou opeet. Maar jou vriend wat hier saam met jou is wat ook nie leeu's ken nie, hy besluit, man, hierdie man weet nie waarvan hy praat nie en hy sê ek gaan uitstap, ek wil daai leeu gaan vryf. Ek gaan daardie leeu vryf. En hy stap daar uit. En die man wat die leeu's ken, gryp hom aan sy arm en wil hom terughou, maar hy ruk los en hy sê ek stel nie belang om na jou te luister nie. Ek gaan vir daardie dier gaan ek vryf. En hy stap daar uit en die volgende oomblik sien julle hoe gryp hier die leeu's, die leeu mannetjie daar die man en hy ruk hom daar onderste bo en die leeu's begin hom verskeur en hulle begin aan hom eet. En doodse vrees omklem skielik jou hart. Maar nou besef jy wat is 'n leeu. Nou vriende, ek wil vir u sê en hierdie man het ook gesê die enigste manier hoe ons hier kan uitkom is as daar 'n bus hier langs direk teen die huis kom stop en ons skuif die deur oop en jy spring in. En ons ry met jou uit die kamp uit. Daar's geen uitkoms nie. Nou vriende, ek wil vir julle sê, Jesus is die leeu van Juda stam. God is ons skepper. Hy is die een wat gevrees en geëer moet word. Mense het nie respek vir hom nie. Mense sê ek sal doen soos wat ek wil. Ten spyte van die waarskuwings van die skrif, ruk die mense hulle arms los en hulle loop rebels uit en hulle sê ek sal dronk word. Ek sal vloek. Ek sal maak wat ek wil. Want God is genadig. God sal nie my in die hel gooi nie. God sal nie vir my slegte dinge oor my pad bring nie. God sal my nie straf nie. Vriende, dis nie die God van die Bybel nie. Die God van die Bybel is heilig. En mense moet dit besef. En jy het Jesus nodig. Dis hoekom jy Jesus nodig het. Om jou siel te red. Hy is daar die bussie, met respek gesê. Daar die uitvlug, die enigste een wat jou siel kan red. Jesus Christus is God se voorsiening dat ons
in sy heilige teenwoordigheid kan kom, sonder hom sal jy dit nie maak nie. Kom ons bid net saam. Dierbare Here, ek wil bid dat ons ook in die heilige teenwoordigheid sal kom, hierdie persoon wat luister na hierdie boodskap, dat hy sal weet, onse God is 'n verterende vuur, staan geskryf in die Nuwe Testament in Hebreërs. En ek wil u vra, Here, dat ons tog respek vir u sal ontwikkel, dat ons ook sal sien, ons is onheilig en onrein, en net Jesus se bloed kan ons heilig maak, net u kan ons red. Ek bid vir elkeen wat hier inluister, ag Here, dat hulle self ondersoek sal doen, en dat hulle sal by Gods vrees uitkom, om God se liefde te ervaar. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, dink gerus hieroor. Dis 'n ernstige boodskap. Maar ek wil vir u sê, as u nie besef wie God is nie, as u nie sy heiligheid besef nie, sal u nie daardie Godsvrees in die hart ervaar en na hom toe draai en sê, Here, red my siel, ek is onrein, wee my. Dis nodig om te sien wie God is. Mag u 'n heerlike dag hê. Totsiens.